Goeiedag almal, ek is Manie van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 5de Augustus 2026. Ons doen die nuus in kolla en ons hoofopskrif vir vandag sê: 4 leerlinge slaan ander een dood in KwaZulu-Natal. Nog berigte en een by Winburg in die Vrystaat gesluit weens optogte. Polisielede en 'n winkeleienaar gewond tydens 'n rooftog in Ficksburg in die Vrystaat. Morney van der Berg is gekies vir die Springbokke vir Saterdag se toets. Springbok dames speel Saterdag teen Fiji in 'n dames toets. Casey Javas kry 'n goeie plek in die golftoernooi. 4 leerders is in hegtenis geneem nadat 'n 19-jarige skoolseun na bewering tydens 'n gewelddadige voorval by die Vizimuzi Hoërskool in isiThebe naby Mandeni in KwaZulu-Natal doodgeslaan is. Die voorval het Dinsdag by die skool plaasgevind toe 'n bakleierery tussen 'n groep leerders uitgebreek het. Volgens die polisie is die slagoffer na bewering deur 4 medeleerders aangerand. Nooddienste is na die toneel ontbied nadat berigte van die bakleierery ontvang is. By hulle aankoms is 'n jong man bewusteloos aangetref. Ondanks pogings om hom te red, is hy op die toneel doodverklaar nadat hy ernstige kopbeserings opgedoen het. Die Sandombili polisie het 'n saak van moord geopen. 3 van die verdagtes is minderjarig, terwyl 'n 4de 'n volwassene is. Die polisie ondersoek steeds die omstandighede wat tot die noodlottige voorval gelei het en probeer vasstel wat die aanleiding tot die geveg was. Die voorval het skokgolwe deur Mandeni gemeenskap gestuur en het weer ernstige vrae laat ontstaan oor geweld in Suid-Afrikaanse skole. Onderwys en gemeenskapsleiers doen 'n beroep op leerders om geskille vreedsaam op te los en vra dat ouers, skole en die gemeenskap saam moet werk om geweld op skoolterreine te bekamp. Die N1 naby Winburg in die Vrystaat is tydelik gesluit nadat 'n gemeenskapsprotes uitgebreek het. Betogers het die hoofroete aan albei rigtings met brandende bande, rotse en ander versperrings versper, wat verkeer tussen Bloemfontein en Johannesburg vir 'n tyd lank tot stilstand gebring het. Openbare orde polisie, oftewel POPs, is na die toneel ontplooi om hierdie situasie te stabiliseer en die pad weer veilig vir motoriste oop te stel. Hierdie protes hou na berig word verband met plaaslike griewe oor dienslewerings en ander gemeenskapskwessies. Lang rye voertuie het aan weerskante van hierdie versperrings opgebou, terwyl sommige vragmotorbestuurders en ander padgebruikers ure lank moes gewag het voordat hulle reise kon voortsit. Motoriste is versoek om hierdie gebied te vermy en alternatiewe roetes te gebruik waar moontlik is. Die Wes-Kaapse polisie sê hulle gaan voort met hulle veldtog teen onwettige vuurwapens en het tussen Januarie en Julie van die jaar beslag gelê op 24 AK-47 aanvalsgewere, 4 R5 gewere en 1 jaggeweer. Die vuurwapens is tydens verskeie intelligensiegedrewe operasies en klopjagte in misdaadgetuisterde gebiede van hierdie provinsie gekonfiskeer. Volgens die polisie word baie van hierdie militêre styl vuurwapens met ernstige geweldsmisdade, bendegeweld, moorde en gewapende rooftogte verbind. Ballistiese toetse word nou op die wapens uitgevoer om vas te stel of hulle moontlik in vorige misdade ook gebruik is. Ondersoeke duur voort om vas te stel hoe die vuurwapens in die hande van misdadigers beland het en om die netwerke agter die onwettige handel in wapens te ontbloot. 2 polisielede en 'n winkelwerker is gewond tydens 'n gewapende rooftog in 'n winkel in Ficksburg in die Vrystaat. Volgens die voorlopige inligting het swaar gewapende verdagtes hierdie winkel binne gegaan en personeel beroof nadat 'n skietery met die polisie uitgebreek het. Tydens die skietvoorval is 2 SAPD-lede en 'n winkelwerker gewond. Al 3 is vir mediese behandeling na hospitaal geneem waar hulle volgens berigte in 'n stabiele toestand verkeer het. Die verdagtes het daarin geslaag om van die toneel af weg te vlug, waarna 'n grootskaalse soektog deur die polisie van Stapel gestuur is. Die polisie ondersoek sake van gewapende roof, poging tot moord en die onwettige besit van vuurwapens. Ondersoekers doen ook 'n beroep op enige persoon met inligting oor hierdie verdagtes of hulle vlugvoertuig om na vore te kom en die ondersoek te help afhandel. 'n Man van Pretoria veg om sy lewe nadat hy verskeie kere geskiet is tydens 'n gewelddadige huisinbraak in die Erasmusrand woonbuurt. Volgens voorlopige inligting het 2 gewapende inbrekers toegang tot die woning verkry, waarna hulle die inwoner met vuurwapens gekonfronteer het. Toe die slagoffer na bewering weerstand gebied het die verdagtes om meermale geskiet voordat hulle van die toneel af weggevlug het. Nooddienste is ontbied en die ernstig beseerde man is op die toneel gestabiliseer voordat hy in 'n kritieke toestand na hospitaal vervoer is, waar hy steeds veg vir sy lewe. Die polisie het 'n saak van poging tot moord en huisroof geopen en ondersoek die omstandighede rondom die aanval in die Erasmusrand, suid van Pretoria.
'n Nuwe studie waarsku dat klimaatsveranderinge die verspreiding van malaria kan bevorder en die siekte na gebiede kan uitbrei waar dit voorheen minder algemeen voorgekom het. Volgens navorsers skep stygende temperature, veranderende reënvalpatrone en hoë humiditeit gunstige toestande vir muskiete wat die malaria parasiet oordra om te oorleef en voort te plant. Die studie dui aan dat miljoene meer mense in die komende dekades aan 'n groter risiko van malaria blootgestel kan word indien wêreldtemperature aanhou sou styg. Gebiede wat voorheen te koel vir die muskiete was, kan toenemend geskik raak vir die verspreiding wat die siekte na die streke ook kan laat uitbrei. Die Suid-Afrikaanse Poskantoor het vir die eerste keer in 6 jaar 'n ongekwalifiseerde ouditmeting ontvang. Dit beteken die ouditeur is tevrede met die Poskantoor se finansiële state wat korrek opgestel is en daarin die groot foute of probleme met die finansiële verslagdoening gevind is nie. Die Poskantoor het die afgelope paar jare met ernstige geldprobleme gesukkel, baie takke moes gesluit geword het, duisende werksgeleenthede is geraak en die instelling is onder sakeredding geplaas om te help keer dat dit heeltemal ineenstort. Volgens die bestuur wys die nuwe ouditverslag dat die Poskantoor beter finansiële beheer toegepas het en sy administrasie ook verbeter het. Hoewel dit goeie nuus is, beteken dit nie dat die Poskantoor se probleme opgelos is nie. Die All Blacks kom Vrydag in Kaapstad teen 'n goed voorbereide Stommerspan te staan in een van die mees verwagte rugbywedstryde van die jaar. Die wedstryde bied aan die Nieu-Zeelanders 'n warevolle geleentheid om hulle diepte te toets, terwyl die Stommers graag hulle tuisveldvoordeel ook so wil benut. Die wedstryd bied aan die Nieu-Zeelanders 'n gewaarborgde geleentheid om hulle diepte te toets, terwyl die Stommers graag hulle tuisveldvoordeel ook so wil benut. Die Stommers se afrigtingsspan het 'n sterk 23-tal aangewys met 'n goeie balans tussen ervare spelers en jong talente. Die span sal probeer om met fisieke spel, vinnige balbesit en sterk verdediging hierdie besoekers onder druk te plaas. Die All Blacks is bekend vir hulle hoë tempo, vaardigheid en aanvallende rugby, maar die Stommers sal met die ondersteuning van hulle tuiskares alles in die stryd werp om vir 'n verrassing te sorg. Rugby-ondersteuners kan uitsien na 'n wedstryd van hoë gehalte tussen twee spanne wat bekend is vir opwindende speelstyle. Die Springbok vrouespan speel Saterdag 'n belangrike toetswedstryd teen die Fiji vrouespan in Suva, die hoofstad van Fiji. Die wedstryd vorm deel van die Bokvroue se voorbereiding vir hulle komende internasionale verpligtinge en gee die afrigtingsspan nog 'n geleentheid om die span verder te ontwikkel. Die afrigter wil die toets gebruik om spelkombinasies te verfyn, nuwe spelers onder internasionale druk te beoordeel en seker te maak dat die spelers mekaar goed verstaan in aanval en verdedigingstegnieke. Daar sal veral gefokus word op vaste fasette soos skramwerk, lynstaande en afbreekpunte, asook 'n doeltreffende kommunikasie en dissipline op die veld. Die Springbok vroue sal daarop gemik wees om hulle onlangse vertoning voort te bou en met sterk gedissiplineerde spel 'n oorwinning op vreemde bodem te behaal. Fiji is bekend vir hulle vinnige, avontuurlustige en fisieke speelstyl en die Bokke sal van die eerste minuut af gefokus moet wees om hulle ritme te verbreek. Die afrigtingsspan glo dat elke toetswedstryd warevolle ervaring bied en dat sterk kombinasies nou gebou moet word sodat die span as 'n eenheid kan funksioneer wanneer die belangrikste internasionale wedstryde in hierdie jaar sal aanbreek. Die 22-jarige Suid-Afrikaanse golfspeler Casey Javas het uitstekende vertoning gelewer deur die gesamentlike 6de plek te eindig tydens sy Open Championship op die Royal Birkdale golfbaan in Engeland. Javas het die laaste ronde in 'n indrukwekkende 66 houe voltooi met verskeie voetjies wat hom tot 6 onder baansyfer vir hierdie toernooi geneem het. Sy vertoning het bewys dat hy gemaklik teen die wêreld se beste golfspelers kan meeding en bevestig sy status as een van Suid-Afrika se opkomende golfsterre. Die sterk vertoning volg op 'n uitstekende seisoen waarin Javas reeds die Magical Kenya Ope en die Suid-Afrikaanse Ope gewen het. Sy 6de plek by Royal Birkdale sal sy selfvertroue 'n groot hupstoot gee en bevestig dat hy die potensiaal het om in die toekoms vir nog groot internasionale titels mee te kan ding. Die 21-jarige Alexandra Ila van Filippyne het vir 'n groot verrassing gesorg deur die topgekeerde Jessica Pegula van die Verenigde State in die eindstryd van die Washington Ope met 4-6, 6-4 en 6-0 te wen. Nadat sy die eerste stel afgestaan het Ila indrukwekkend teruggeveg en die laaste twee stelle oorheers om haar eerste WTA enkelspeltitel te wen. Ila se oorwinning is 'n historiese mylpaal aangesien sy die eerste vrou van Filippyne geword het om 'n WTA toervlak enkelspeltitel te kan wen. Op die pad na die titel het sy ook verskeie topspelers uitgeskakel wat haar uitstekende vorm en die groei as een van die wêreld se opkomende tennissterre beklemtoon het. Die oorwinning sal Ila met groot selfvertroue na die volgende toernooi stuur, terwyl Pegula na 'n sterk week in Washington teleurgestel sal wees dat sy die titel kon inpalm nie. Tenniskenners beskou Ila nou as een van die spelers om dop te hou by die komende Amerikaanse Ope. Morney van der Berg is op die plaasvervangerbank aangewys
vir die Springbokke se rugby kampioenskapstoets teen Argentinië in Buenos Aires op Saterdag. Springbok afrat Rassie Erasmus het hom as deel van die 23-tal ingesluit nadat hy van 'n besering herstel het. Dit sal vir Van der Berg 'n geleentheid wees om weer internasionale wedstrydritme op te bou en sy waarde in die groen en goud te bewys. Van der Berg sal as 'n plaasvervanger skramskakel gereed wees om in die tweede helfte vars energie, vinnige diens by die afbreekpunte en goeie spelbeheer te bring. Sy spoed, beslissende besluitnemings en vermoë om die tempo van die wedstryd te verhoog maak hom 'n belangrike opsie wanneer die Springbokke nuwe momentum nodig het. Van der Berg sal saam met die ander plaasvervangers 'n belangrike rol speel om die span se intensiteit en tempo hoog te hou wanneer hy sy kans gaan kry. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. U kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sê jy voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 1127, Polokwane 723, Lephalale 927, Mbombela 828, Mahikeng 724, Pretoria 923, Johannesburg 1121, Ermelo 520, Galagari 1328, Gaborone 1125, Richards Bay 1430, Pietermaritzburg 926, Durban 1425, Port St Johns 1228, Pongola 1230, Maputo 1630, Bethlehem 419, Bloemfontein 621, Allewal Noord 721, Welkom 722, Vryburg 625, Kimberley 925, Appington 1327, Prieska 1226, Springbok 520, Karasburg 1124, Keetmanshoop 1226, Mariental 1227, Alexanderbaai 1021, Brandvlei 925, Loederitsbaai 1121, Vredendal 922, Kaapstad 1217, Sutherland 618, George 1226, Jeffreys Bay 1329, Geberra 1330, Grafreinet 1124, Kapogelas 1021, De Aar 1022, Molteno 517, Beaufort West 1326, Oos-London 1429, Mabalani 15 en 30 grade Celsius in die namiddag. Ons verkorte weerberig per provinsie lyk so: Limpopo warm tot baie warm met sonnige toestande, laatmiddag wolke kan in die ooste voorkom. Mpumalanga gedeeltelik bewolk en warm, enkele ligte buie kan in die laafveld voorkom. Gauteng sonnig en aangenaam tot warm met ligte winde. Noordwes fyn en warm met min wolke. Vrystaat sonnig en droog, koel in die oggend, aangename middagtemperature kan verwag word. KwaZulu-Natal gedeeltelik bewolk langs die kus, warm in die binneland met matige suidoostewinde. Aan die kus, Oos-Kaap sonnig oor die grootste deel van hierdie provinsie, koel langs die suidkus. Die Wes-Kaap gedeeltelik bewolk met koel tot matige toestande. Wind kan later langs die suid- en suidweskus toeneem. Die Noord-Kaap provinsie droog en sonnig met warm tot baie warm toestande, veral in die westelike en noordelike dele. Die algemene vooruitsig, die grootste deel van Suid-Afrika kan 'n droë sonnige wintersdag verwag. Warmste toestande word in die Noord-Kaap en Limpopo verwag, terwyl dit koeler langs dele van die Wes- en Oos-Kaapse kus sal wees. Ons markaanwyser vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R16.40 teenoor Amerikaanse dollar, die pond kos R22.05, die euro verhandel teen R18.89, die Australiese dollar kos R11.54, die yen kos 10 sent, die prys van platinum is $1,750, palladium se prys is $1,345, die prys van goud is $4,076, silwer se prys per fyn ons is $59.39, die prys van Brent olie per vat is $83.77. Gedagte vir die dag: elke nuwe dag is 'n vars geleentheid om iets goeds te doen. Moenie moed verloor as die pad moeilik raak nie. Groot oorwinnings begin van klein tree van geloof, deursettingsvermoë en hoop. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou te subscribe op my kanaal. 'n Aangename dag word vir almal toegewens.